Hallo daar. Jy weet, ons as mense het 'n ding, ons kan nie wag nie. 'N Goeie voorbeeld is juist hierdie tyd van die jaar wat ons nie kan wag vir vakansie nie, sodat ek kan bietjie kan rus en dat ek 'n bietjie kan nuwe planne maak vir die volgende jaar. En dan boonop Kersfees, sodat ek saam met familie kan kuier, presente kan uitruil. En net in die gedagte van die fees wees wat rondom Kersfees is. Maar jy weet, dit is ook waar dat ek moet kan wag op die Here vir 'n antwoord wanneer ek bid. Want wanneer ons bid, antwoord God nie altyd nie. Want daar word gesê dat God altyd ons gebede beantwoord, maar soms met 'n ja, soms met 'n nee, en soms met wag net nog 'n bietjie. Maar jy weet, dit is nie altyd die antwoord wat ons wil graag ontvang van God af nie. Want ons wil so graag antwoorde hê wat ek hoor, wat ek ervaar, wat inpas by my planne. Jy is op die gedagte vir 'n nuwe jaar wat voor lê of 'n nuwe besigheid ensovoorts. Maar dan antwoord God dalk nie altyd nie, dadelik nie. Of hy antwoord nee. Of hy antwoord ja vir 'n heel ander gedagte as wat ek beplan het. Maar die ding is, kan ek God vertrou met alles van my lewe? Kan ek hom vertrou met die planne vorentoe? Kan ek hom vertrou met die pad vorentoe? Kan ek hom vertrou die omstandighede waarin ek nou is, so te reguleer en te verander, soos wat hy goed dink? Kan ek hom vertrou? Maar hoor wat sê die volgende teksvers, Psalm 32 vers 10. Maar elkeen wat op die Here vertrou, kan op sy groot liefde staat maak. Die Here sal hom met sy goedheid toevou. Die Bybel sê vir ons hier, ons kan God vertrou. Maak nie saak wat nie. Ons kan hom vertrou want hy is God. Mag jy in hierdie tyd hom ten volle vertrou met alles in jou lewe. God bless.